Zamcolo. Ek dink dit is tyd dat ek en jy gaan praat oor hierdie topic. Elke keer as ek hieroor wil praat, dan wil jy weghardloop. Maar nie vanaand nie. Ons sal nie net kan bed toe gaan en maak lyk alles is fyn nie. Ek meen, as nou al hoe lank nadat ons getroud is. En jy kyk nie na my nie, jy worry nie van my nie, jy raak skaars aan my. Trek ek voor jou uit, dan raak jy nie eers styf nie. Is dit omdat ek nie goed genoeg is of mooi genoeg? Is ek te vet of is daar 'n probleem met my? Of is dit miskien omdat jy iemand agter my rug sien waarvan jy my nie sê nie? Miskien is dit omdat jy prontuit net skeef is. Hayi, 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 ungakulingi. Hayi, indelelo ke ngoku le nto uyenzayo. Okay, fine ke ngoku, for all these months ke ngoku bendihlezi ekoneni, bendicinga ngayo yonke le nto, lo mtshato, us, mna. Okay. So nadat jy nou so gebid het en nie geëet het nie, het jy iets uitgefigure. Vertel my ook, Heilige Gees. Ja, hoor. Okay, fine ke ngoku, I went to go see ugqirha, a psychiatrist. 'n Sielkundige? Ewe. So jy het 'n shrink agter my rug gegaan sien en nie die nodigheid gesien om my te sê daarvan nie. Yintoni wrong ngalaa nto? Hæ? As niks verkeerd nie. Soos wat lyk ek vir jou, as ek 'n side chick of 'n gemors wat jy net mee kan slaap, of wat is ek van jou, hè? In elk geval, wat het die persoon gesê wat maak hier jou? Ugqirha said that I'm asexual. Here, Jesus. Uyayibona ke ngoku le nto. This is one of the reasons why I didn't want to tell you this. This means uba I don't have any sexual feeling for wena or for anybody else. But lo mtshato ndisayifuna. And anyways, this can work out perfectly for us. We can still be happy. Happy? Nadat jy nou net gesê het jy's asexual. Zan, wat beteken dit vir ons? Beteken dit dat jou totterman nooit weer van my sal staan No, nie? it means that ndisawuthanda le ayiphikiswa ke ngoku tu. But ingxaki ke ngoku ngelapha uba andinqweneli ukuba ne-sex nawe. I do not nqwenela to have tlof tlof with you or with anybody else. So, jy verwag dat ek my gevoelens net moet wegsteek en afswitch asof ek nie 'n vrou is nie. Anditsho njalo. Wat verwag jy moet ek doen aan die saak? Toe jy by my kom, toe hou ek van seks, want dis lekker. En nou moet ek pretend om iemand te wees wie ek nie is nie, ter wille van jou wat nou eers uitvind wie jy werklik is. That's not what I'm saying, and anditsho uba you must bury your needs. And by the way, umtshato is more than just itlof tlof wethu. It's about passion, it's about love and companionship, man. Asseblief, moet net nie vir my kom preek nie. Ek kom ook uit 'n Christelike huis uit. En ek weet wat in die Bybel staan van 'n vrou wat altyd onderdanig aan sy man moet wees in whatsoever. Jy dink seker dis die tyd dat Maria en Josef swanger geraak het deur die Heilige Gees. Ja, ek lyk nie soos een van hulle nie. Ek hou van rouheid maak. Ek hou van gebank word. Dit interest my. Yintoni ngawe, man? Sis, man. Umtshato is not just about the tlof tlof. And we made your covenants in front of phambi kuThixo. And me ke ngoku mna, I'm willing to keep it. And then umbuzo wam uba, are you willing to sacrifice for thina? En wat as ek nie wil nie? Ha? Gaan jy nou oor 'n brug spring of wat? Jy sal die een wees wat maak dat hierdie huwelik in 'n klip verander. Nou moet ek agter slot en grendel is, net omdat my man te pateties is. Is ons in 'n lockdown of wat? We can go down on our knees, sithandaze, figure out the way forward. So, jy verwag regtig 'n wonderwerk sal die ding fix en 'n bietjie bid. As ek geweet het waarin ek my inlaat, dan sal ek nooit in die eerste plek met jou getrou het nie. In elk geval, ek het tyd nodig om hierdie ding te verwerk. Okay, En dis te fine. veel van 'n skok. Ixesha lakho, take as much time as possible as you want. Ngizokulinda mna. Yabo.